Mansie Figgies in op Nampo Kaap. As jy Nampo Kaap toe kom, moet dit nie missie. Hoe mooi stil is dit hier, né? Hulle het vir ons 'n 8S in die tent ingetrek. So, as die wind 'n bietjie waai, dan kan jy nog steeds altyd hierso kom draai. Sien dat my power and I don't even know it. Ook, kyk daar. Hy het 'n custom paint job op hierdie ouetjie. Suid-Afrikaanse vlag, hulle het hom spesiaal gemaak vir Suid-Afrika daar in Bewyt. Ons laas jaar daar was dit hulle die trekker daarso gehad. Nou oké. Okay. Enige custom job wat jy soek op jou 8S trekker, massies, jy kan dit kry op enige massie actually. So, maak seker dat jy by hulle kom draai. As jy half van die main tent, ons sê half van die BKB saal se kant af, as jy saadplot se kant toe kom, nê. Stap jy net verby al die goed, dan gaan jy binne in hulle vasstap, weet julle. Of download die Nampo app, dan navigate jy somme hierdie kant toe. Nou kom ek wys julle net gevinnig wat is hier buite ook terwyl ons nie doenig is. Ok, so. Hulle het die klein low horsepowers, hierdie soos wat hulle noem hulle heritage reeks. Hulle weet daai klomp kan nie dood trekkers, as jy boks trekkers soek, daar is jy. En dan ook, daar is hy. Daar is Mr. Low horsepower, nê. En dan hierso onder andere ook uit die 737, kan nie verkeerd gaan nie. Big pack baler vir die manne wat die koringstrooi en daai goed wil kom kyk. Ronde balers ook, daar is jou variable chamber en so voort. En dan die globals, ook stroper, also is jou 9795, hoogloopspuite, hooi toerusting, planters, liewe ouers, maar hulle het klomp goed saamgebring hierso, nee. En dan, ja, jou hele double reeks, as ook die laaiers en so voort. So, maak seker dat jy by Massie Figgies in uitkom op Nampo Kaap 2024. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer, groete.